Oh, what's up, ouwens? Juba mense, vandag speel ons Toe Vind Ek Jou van Francois van Cook en Jade Kaseu en Karen Greef. Karen Zoid, actually. Okay, maar ek denk al actually nou met Karen Greef. Anyway, okay, gaat ons twee. Ek gaan nog even speel en dan krijg je idee van hoe het geweest. Ons gaan twee verschillende manieren leren. Die een gaan een moeiliker een wees wat een E is. Hey, I have myself in your world. It is your love, Lord. So, ons gaan hem so leer, en dan die andere manier wat ons gaan doen is met cap 4. So, die een is in E, hierin gaan in C wees, maar is ook in E, want je cap is op 4. So, al twee gaan werk saam met die original. Okay? Maar dit gaan met die C chords wees. C, G, A minor. Okay, we gaan eerst die E manier leer, en dan die C manier. So, die E manier is makkelijk. Die eerste chord is die E, hier is op 7e fret. Die speel al die snare oop. En dan vat jy hierdie shape, is nou 7, 9, 9, vat jy dit en sit jy dit als 1 snaar op. Boom, boom. Ok, nou kom ek gee net piekie meer view hierso. Ok, als 1 snaar op, boom, en dan sit jy middelvinger op die derde snaar, tussen hulle. Ok, so dis jou B. So die intro is, of die vers 1 is, ek leem my wapens hier. En dan C-kruis minor. Dan gaan jy terug naar die E toe, maar jy sit jou middelvinger hier. Ok. En dan, daar gaan ook een A wees, so dis ek lay my wapens neer. Hier is C-kruis minor. Ok, so E, B, C-kruis minor. Ok, E, B, C-kruis minor. En dan gaan mense A speel, hier die A. Dit is dieselfde soos die B, net 2 frets terug. Gaan nou veel alternatieve maniere wijs om hier te speel, maar of hierdie A. So as jy hierdie A vat, en jy haal hierdie 2 vingers weg, dan krijg jy hierdie A. Wat ook baie nice is. So, kom speel dit gauw vers 1, so. 1, 2, stramming, net gauw. Stramming is 1, 2, 3, 4, af. So dis een sagte af wat meer op die bysnare is, en dan een af wat al die snare is, soos af, af. Lay my wapens neer, not vir die eerste keer. A, sien ek eers omhoog. So jy ken nou die chords, kom ek sê die chords hier op, dat jy kan die sequence sien. Ok, so. Lay my wapens neer, not vir die eerste keer. Sien ek my, oe, hier is een nice A ook. Oeh, so jy die A, jy die A, en jy die A. So as jy E het, gaan jy net E van die eerste vinger en die vinger. Daar is jou A. Sien ek myself in jou oor, weer die selfde. Ek het hierdie oorlog verloor. En dan vers 2 is precies dieselfde. Het is net EB. Ja, jy leid het, ne? Screenshot, as jy wil. Ok. Ek en dan hier so. Ek het jou lief, ek sweer. Geen pretensie, geen beheer. Beheer. Geen pretensie, geen beheer. Die C-kruis minor moet eindelijk skuif na die beheer. Geen beheer, beheer. En dan die A. Ok. So dis dit. Dis basically dit. Dan volg jy maar net hierdie chords. Jy kan die chords online kry of ek kan het vir jou stuur. Laat weet, as jy baie belangstelling is in die video, dan sal ek sommer die PDF, een link vir die PDF maak. Maar, ja, en as jy dit wil lees, sê net vir my in die comments, hey, stuur die PDF, dan sit ek om sommer by die description by. Maar dis basically wat gebeur, die main song is basically E, B, C, kruis A, die hele tyd amper. Net beteken bly by C, kruis O. I'm a sweet, I'm a baby, until I'm only here,
As jy dit weet, ek gaan nie die hele song gaan. Ok, net een ander manier hoe jy die die chords kan speel. So as jy nie daarbij in goed lijk, jy kan hier die E shape vat. En slaat jy hem net tot by die tweede fret. Dan sit die B. Hier, ek sit hier die vinger by net om my snaar te mute. Maar dit is die B. En dit is C kruis. En dit is A. So ja, bijvoorbeeld as jy vers gaan speel, gaan het so wees. Ek lay my wapens neer. Ek myself in jou oor. So laat ek net A hierdie E in plaas van hierdie E, want dit is nabij. Leen ek myself in jou oor. Ek het hierdie oorlog verloor. Ok, so dit is wat jy daar kan doen. E, en die bloed op my hande. Ek weet, ek het verander. Ek het genoeg gegeer, ek het genoeg geskreer, ek het lang tot te geleer, ons dit dat probeer. Ach, wat an amazing song, love die song. Well done, Frans van Kouk, Karin Zoid, Jed, Kassou, die blijkbaar ook op het geskryf, Frans van Badenaars, maar hy is van Frans van Kouk. Anyway, lang story. So, dit is dit, ek denk hier daar is nog iets. Oh, nou gaan ons die song in C doen. Ok, so capo, vierde fret. En dan gaan ons een ander PDF gebruik. Kus maar kom op. Oh, jy nou, waar is hy? Ok, so nou gaan het weer so. C. Ek lay my wapens neer. Not vir die eerste keer. C, G, A minor. Kom, ek wys gou net vir julle. Daai. Ek lay my wapens neer. Geen beheer. Oeh, geen potentie, geen beheer. Weer eens moet hy allemaal net aanskuif na die beheer. Ok, maar dis dit, dis baie basic in C, baie lekker om te jolk, baie lekker song. Sweet beans, guys. Sien julle weer in die toekoms. Laat weet as julle enige request het, enige Afrikaanse songs wat julle baie graag wil neerspeel, dan sê my net. Stuur my DM op Instagram, Juba Music is my handle op Instagram en jylle kan my contact daar op DM. Sweet bitch. Stay cool, guys. The cool chord vandag geleer. Ek was in a live guitar les toe. Request iemand om hierdie song te leer van Dream Theater, hy klink so. As jy van D af gaan na hom toe, dis amper soos 'n A tipe ding. Sweet. Ek dink is so. Lekker dag, ons sien julle weer.